My naam is Louise Vermeulen en ek werk vir 'n maatskappy gebaseer in Brittanje. Louise, baie welkom. Dankie Mientjie, is lekker om hier te wees. So ek en Mientjie het toevallig toe ons seker 13 jaar oud was ontmoet by 'n gemeenskaplike vriendin se verjaarsdagpartytjie en toe ons standaard 7 is, toe ons eendag sit by Malle se huis en ons blaai toe deur albums, ou albums en foto's en goed. En ek kom op 'n klasfoto van haar in graad 1 af. So ons is toe nou sê maar 13, 14 jaar oud toe ons mekaar ontmoet en ek kom op hierdie klasfoto af en ek sien maar dis my graad 1 klasfoto. En toe was ek en Mientjie toevallig in graad 1 in Pretoria in dieselfde klas in graad 1 en ons was maatjies, maar ons het nie besef toe ons later weer ontmoet het dat ons ken mekaar nie. Louise, jou dokter is Dr. Taryn en julle het al 'n konsultasie gehad. Taryn, what have you got planned for Louise? Louise is a mom of twin girls, so she's busy all the time and got a hectic lifestyle. So yeah, I think we just want to try and look after you and make you feel special. Ek het tweelingdogtertjies, so ek het nie baie tyd vir myself nie. Ek is 'n enkel mama. The most important thing is we're noticing a bit of sagging happening. We're also going to look at some lipolytic solution, which just helps to dissolve some fatty pockets. And then we're going to maybe look at some threads, which is made of polydioxinone. We insert just to help lift the neck a little bit. Ek wil nog steeds ek wees. Ek wil nog steeds soos ek voel. Ek wil net bietjie meer. Ek wil beter voel. She's got a little bit of melasma that's hidden underneath there, which is hormonal pigmentation. So we're going to focus a little bit on treating the sun damage and the deep hormonal pigmentation. A rejuvenation van myself, as dit sin maak. Ek wil amper, ek wil ek wees, maar ek wil net bietjie meer voel. Jy weet, my vel is dalk bietjie meer subtel, bietjie meer sagter, net gesonder. Overall. Ek het al vergeet of jy kleinserig is of nie. Ek sal nie sê ek's kleinserig nie, ek dink my liggaam het meer sensitief geraak soos ons ouer raak. Ja. So ja, ek is bietjie skrikkerig, maar ek vertrou my dokter om te doen wat sy goed dink. Die gevoel wat ek kry is dat hulle gee regtig om vir elke individu en probeer elke individu die beste jy maak. Louise, dit is so lekker dat jy by ons is en ek sien baie uit om te sien jou reis gaan vorder en hoe dit gaan net verbeter. Dit is seker so klisjé, maar vir my absoluut kom dit van binne af eerstens. Baie dankie. Okay, jy en Taryn kan slank gaan. You can agree with me. Maar dit help absoluut as jy goedjies kan verander in jouself om jouself 'n bietjie beter te laat voel. So it just enhances the inner you, wil ek amper sê. Baie welkom. Jy lyk verskriklik mooi. Dankie Mientjie. Ek voel baie mooi. Dit was 'n absolute fees. Almal by Skin Renewal het my absoluut soos familie behandel. Wat was vir jou die grootste verandering as jy nou vir jouself in die spieël kyk in hierdie laaste 12 weke? Ek voel verseker sagter en varser. Taryn, you looked after Louise and are responsible for the fact that she looks so incredibly beautiful. What did you do for her? So Mientjie, Louise is just the kindest soul you will meet. And for us, we really wanted to do a holistic approach with Louise. And this has been such a great transformation. So we placed Louise on really good home care products that she's super proud of and she's been sticking to religiously. And then we did some treatments that involved chemical peels to help with the fine lines, wrinkles. And then we did a couple of other injectables just to help improve the collagen and the glow in her skin and her overall profile. Graham, is daar ietsie wat jy kan bylas? Ja, Mientjie, ek dink Louise was vir ons 'n baie goeie voorbeeld van hoe ons pasiënte se velbenadering met die vier pilare van velsorg hanteer. So ons het al daai saamgebring in 'n holistiese pakket vir haar wat ek dink vir haar oor die algemeen baie beter gaan laat voel vir die langtermyn. Is dit ietsie wat jy sal graag mee wil aangaan en volhou? Absoluut. Absoluut. Mens val seker maklik terug in jou ou maniere, maar dit is verseker iets wat ek wil aanhou doen. Ek voel fantasties. Ek lyk fantasties. Ja, jy doen absoluut. So, ja, ek baie dankbaar vir Skin Renewal en vir jou baie dankie. Lief vir jou. So lekker om jou te hê.
ek wil net vir Minkie, my liefste vriendin, sê so baie dankie dat jy saam met Skin Renewal my gekies het. Ek voel mooi van binnen en buiten en ek wil net vir haar sê ongelooflik baie dankie dat jy my deel gemaak het.